pensionarisse het besluit om weer eens vir optog te hou, en hierdie keer was dit die swart pensionarisse wat die initiatief geneem het. Die vorige een was die wit pensionarisse, en hulle het ons gevra om te help met die optog na die presidentse kantoor toe, waar memorandum oorhandig word, om te vra dat die president op 'n medemenslike wyse sal ingryp in hulle situasie waar hulle baie swaar kry, en waar hulle pensioene heeltemal te min is om 'n menswaardige bestaan te hê. En ons het vandag 'n prosesie gehad van 250 plus mense. Wat natuurlik fantasties is, gegee met die ouderdom van die pensionarisse. Daar is selfs mense hier wat 92 jaar oud is. Jy weet, so belangrik is hierdie saak vir die mense. En die Vryheidsfront Plus gaan, nadat die memorandum oorhandig is in die presidentiese kantoor, vanuit ons kantore in die parlement monitor waar die memorandum heen gaan, wanneer hy vir die president gaan verskyn en op sy tafel beland. En ons gaan die president vra om 'n formele reaksie daarop te gee, anders is van die ander memorandums wat oorhandig word aan hom en wat net in die nuut verdwyn waar niks gebeur het. So ons gaan hierdie kwessie dus verder opvolg om te kyk dat die president inderdaad kennis neem hiervan en wel ietsie omtrent doen.